gaan dit met julle? Gaan dit goed? Amen. As jy Jesus ken, dan kan dit net met jou goed gaan. Net, kan nie sleg gaan nie. Kan nie. Dit kan regtig nie met jou sleg gaan nie. Nee. Maar as jy nog in Jesus Christus is, as jy nog te veel aan hierdie wêreld gekoppel, dan kan dit met jou sleg gaan, want jy's nog te veel aan hierdie wêreld gekoppel en dit wat op hierdie aarde gebeur, maak vir jou nog te veel saak. Maar die Here wil eintlik hê ons moet in onsself doodgaan. So as jy dan nou in jouself dood is en hulle steel jou fiets daar by die winkel, gaan dit jou pla. Ag sê, ag Here, hy het hom seker nodig gehad. Seën hom. Maar as jy nog te veel vas is aan hierdie wêreld, nog te veel vas is aan hierdie wêreld, steel jou fiets dan begin jy met klippe gooi. Praat ek waarheid? Yes, ons moet losgemaak word van hierdie wêreld, né? Want baie keer as jy sê, Here, hoe kan U toelaat dat dit gebeur het? Dan sê die Here, nee, ek wil jou net losmaak van hierdie wêreld. Nee. Maar dan kom ons agter, ons is nie so vas in Christus nie. Ons is nie so diep in Christus soos wat ons eintlik behoort te wees, is wanneer ons skade op hierdie aarde ly rondom sekere dinge en is vir ons 'n hengse probleem. Jy sien, wat is wedergeboorte? Jy sterf en word weergebore. Sterf aan hierdie wêreld en word in die koninkryk en weergebore. So baie keer is daar sekere dinge wat ons van moet losmaak. Nee, want as jy die een los, dan kan jy die ander een vat. Maar as jy aan twee goed vasgryp wat baie sterk is en hulle trek in twee verskillende rigtings, dan raak jy dalk uitmekaar geskeur. Jy sien, so aan wie wil jy vashou? Right. Kom ons maak ons oë toe, ons bid saam. Vader, ons kom na U vanoggend in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, ons dankie, Here, dat U ons so leer deur U woord. Sommer so in die groet, Here, sê U vanoggend vir ons, my seuns, ek wil julle vanoggend gou iets leer. Jy moet loskom van hierdie wêreld. En ons dankie daarvoor en ons prys U en ons loof U. Ons vra U vanoggend dat U deur U woord, Here, in ons harte sal inspreek en ons sal aanraak. Vader, ons roep dit in Jesus Christus se naam, Here. Laat U woord vir ons lewende brood vanoggend sal wees. In ons gees sal ingaan, Vader. Ons sal penetreer en ons sal aanraak, ons sal voed en ons sal versterk. Ons dankie daarvoor en ons prys U en ons ontvang dit in Jesus Christus.